Goedemorgen en baie welkom. Ons is hier so by Randfontein Dier Hospitaal. Ek is Dr. Johan Odee en vandag praat ons oor sterilisasies en kastrasies, basies die regmaak van jou dier, die voordele en die nadele, hoekom mense dit sou verkies om te doen en net om 'n bietjie meer mense in te lig sodat ons dit meer kan doen. Nou basies om julle te vertel, sterilisasie en kastrasie. Sterilisasie is die regmaak van 'n teef. Daar verwyder ons die baarmoeder en ons verwyder die ovaries. Basies verwyder ons die geslagsorgane. Dit is 'n taamlike groot operasie waar jy moet in die buik ingaan en fisies daai hele orgaansisteem verwyder. By 'n reën is dit 'n kastrasie en jy verwyder die testis. Dis nie so groot operasie nie. Jy gaan basies net en verwyder hulle en jy moet die aarde mooi afpunt. Nou dit het alles baie goeie voordele. Om julle te vertel van reëns. Nou die eerste ding waarna ons kyk is basies maar gedrag. Nou 'n reën is ongelukkig so bietjie soos 'n man. Jy weet, hy hou van rondloop en vir alles daar nou 'n teef op hitte is in die buurt, gaan jou reën wil oor die heining spring en hy gaan wil gaan hallo sê vir die teef op hitte. Die probleem kom in met rondloper honde. Eerste, hulle kan siektes oordra. TVT, transmissible venereal tumor. Dis 'n oordraaglike geslagsiekte by honde en by katte. En natuurlik 'n hond wat rondloop in die hele buurt dek gaan daai siekte optel en hy gaan hom ronddra. En as dit jou hond is, dan is dit 'n slegte ding en dis nie lekker nie. Behalwe vir dit, honde wat rondloop kan ook raak gery word deur karre. Honde wat nie reg gemaak is nie, spesifiek nou reëns en ook teewe, is meer aggressief tussen mekaar. Hulle sal meer wil beklei. 'n reën wat nie reg gemaak is nie, gaan sy dominansie wil afdwing en dan gaan haar bekleierery wees. En ek gaan jou sê, bekleierery wonde, dis nie lekker goed nie. Dan behalwe nou natuurlik vir die gedrag, waar die oudjies oral wil merk, as hulle hierso op puberteit kom, dis nou so na 6 maande, dan wil hulle hulle gebied merk, dan urineer hulle teen alles binne in die huis, en mense wil dit ook nou nie regtig hê nie, maar dit is net gedrag. Wat gesondheidvoordele aan betref van kastrasies, kyk ons meer na natuurlik testikulêre kanker, en as jy die testikels verwyder, en wanneer ons kyk na sterilisasies, die verwydering van die ovaries en die baarmoeder, ons noem dit 'n ovariehysterektomie, dan kyk ons na